Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Amen. Gemeente van Waterval, ek groet vir julle met die seën van die Here, genade en vrede vir julle, van God onse Vader, en van die Here Jesus Christus, deur die kragvolle werk van sy Gees. Vanoggend se tema is, God is gek oor jou, Sefanja 3 vers 17. Mag die Here vir ons seën met die aanhoor van sy woord vanoggend, en aan al ons YouTube-kykers sê ons ook baie, baie welkom, waar jy ook in die stilte van jou huis hierdie week iewerste na hierdie diens kyk. Kom ons buig die hoofde en ons bid saam. Baie dankie Here dat ons die fantastiese voorreg het om vrywillig en sonder enige hindernis te kon opkom na u kerk toe. En dat ons hier in hierdie gebou u kan aanbid, loof, besing en bebid. U is ons Here. En ons is dankbaar daaroor dat u vir ons gekies het om in 'n verhouding met u te wees. Dis 'n voorreg. En ons word elke dag verras deur die goedheid en die guns, as ons net ons oë oopmaak en ons antennes instel, dan raak ons bewus van dit wat u doen in die wêreld. 'n blom, 'n voël, 'n kind, iemand wat oorstelp is met goeie nuus. Alles u goedheid, die feit dat ons vanoggend hier sit, asemhaal, kon aantrek, uit 'n warm bed geklim het, genade, voorregte, wat ons soms net so vanselfsprekend aanvaar. Elkeen van ons hier 'n stukkie wonderwerk, gevorm deur God se hande. Dankie dat u na ons toe kom, in die grootheid, en dat u inderdaad die moeite doen om deur u Gees met ons bemoeienis in hierdie kerkgebou te maak. So ons wens is, praat met ons en gee vir ons 'n woord wat ons opbou, 'n woord wat ons verander, 'n woord wat ons laat sug na u, 'n woord wat iets aan ons doen. Ons vra dit in Jesus, ons Here en ons wonderlike Verlosser se naam. Amen. Tema is, God is gek oor jou. Sefanja 3 vers 17. Kom ons lees dit. Die Here jou God is by jou. Hy, die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Gaan dit weer lees. Die Here jou God is by jou. Hy, die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Dis 'n mooi vers, né? Nou ongelukkig is dit so in die lewe dat daar's baie van ons en ons vriende en familie en kennisse wat nie altyd goed voel oor hulle self nie. Daar's selfs tye in my lewe en in jou lewe waar ons ook nie goed gevoel het oor onsself nie. Dis 'n redelike algemene gevoel. Nou waarom voel mense nie goed oor hulle self nie? Ek dink daar's verskeie redes waarom mense nie goed voel oor hulle self nie. Ek gaan net so vinnig 'n paar noem. Kan wees as gevolg van opvoeding, die huis waarin jy groot geword het, daar was dalk te veel van jou verwag, en jy het nooit gevoel jy is goed genoeg vir jou ouers nie, en
Nou word jy maar met daai gevoel van onsekerheid en mislukking word jy groot en jy voel net, ek is net nooit goed genoeg nie. Of dit is die ander kant toe, dat jy in so chaotiese huis groot word, waar daar geen dissipline is nie, dat jy nie eers weet wie jy is nie, en waarheen jy in die lewe op pad is nie. Of dit kan doodeenvoudig selfbeeld wees. Baie jare terug het ek na 'n professor geluister, wat hy eendag gesê het, jou selfbeeld word gevorm, deur wat jy hoor mense van jou sê. Dit word gevorm, sê hy verder, oor wat jy van jouself dink. En, sê hy verder, dit word gevorm oor wat jy dink ander mense van jou dink. Nogal interessant, né? So, as dit nou die faktore, eksterne faktore is, wat my selfbeeld vorm, kan ek verstaan, dat party mense voel, hulle is net nie goed genoeg nie. En ek dink veral die laaste een, wat ek dink ander mense oor my dink, kan nogal baie misleidend wees. Want hoe weet jy, wat hulle regtig van jou dink nie, tensy hulle dit verbaliseer. So of, doodeenvoudig, mislukking op mislukking, teleurstelling op teleurstelling, oor goed wat ek doen, goed wat ek probeer, goed waaroor ek nie trots is nie, goed wat ek regtig gedoen het, wat my benadeel het as mens, en mense om my. So al hierdie mislukkings, het so opgestapel, dat ek aan die einde van die dag voel, maar ek is 'n totale mislukking. Daar's net nie hoop vir my nie. Ek het uitsigloos geraak, en daar's niks in hierdie wêreld, wat vir my hoopvol lyk nie. Of miskien is dit maar doodeenvoudig, dat ons nie weet, wie's God nie. Ons ken nie die Bybel nie, en ons verstaan nie hoe God ons sien nie, en wat God oor ons sê nie, en vir ons voel nie. So ons het 'n skeefgetrekte godsbeeld. Dis maar net 'n paar idees wat ek het. Maar ek dink persoonlik, mislukkings speel 'n geweldige groot rol oor my gevoel van wie ek nou eintlik is. En is ek okay? Veral sonde. Sonde breek. Daar is net niks goeds in sonde nie. Dit vernietig, dit verwoes, dit breek jou af, dit breek goed om jou af, dit vat jou grond toe. En as jy nie Christus Jesus ken nie, dan is jy wragtig, absoluut hooploos, en voel jy, ek kan nêrens nie. Nou die profeet Sefanja, nogal 'n interessante profeet, 3 hoofstukke. Hy is een van 12 kleiner profete. Julle weet, daar is die groot profete, Josia, Jeremia en Sagaria, dis die grootes, Jesaja, en dan kry jy die klomp kleintjies, en hy is een van hulle. Hy het so 6:40 tot 6:9 in Jerusalem opgetree, veral dan die Suidryk, dat hy met die koning gepraat het, en met die volk daar in Juda, en dit lyk of hy moontlike bande gehad het met koning Hiskia, dat hy dalk iewerste van die koningsfamilie afgestam het. En die tyd waarin hy optree is nie 'n goeie tyd nie. Dit is 'n tyd waar die konings die Here nie dien nie. Dit is 'n tyd van afgodery en geestelike verval, en waar materiële dinge baie belangriker geraak het as enige iets anderste. En wanneer die profete gesê, die Here gaan vir julle straf, het hulle gesê, it's not gonna happen. So hulle was bewus van God, maar so vaag weg. Weet, die tempel het daar gestaan, maar ons het sommer 'n bietjie ander afgode in die tempel ingedra en hulle ook gedien. Dis die tyd waarin hy optree. So as stuk 1 kom sê hy vir die volk, God gaan julle veroordeel. Dis klaar. Julle beter wakker word en julle moet luister wat sê die woord van God. Hoofstuk 2 roep hy hulle op tot bekering. Kan julle nie hoor, julle is 'n mislukking nie? God wil julle verander. En dan in die 3de hoofstuk, dan kom hy met die herstel. En dan asof alles saamloop, wat hy sê in hierdie boek in vers 17, wat inderdaad die tema van sy hele boodskap is. Die Here jou God is by jou.
Wat hy vir hulle wil sê, maar Jerusalem, dis nie die einde nie. God is nie klaar met julle nie. Hoor hoe sien hy julle? Kyk die potensiaal wat God in julle raak sien. Hy is julle krygsman wat julle red. Hy is vol vreugde oor julle. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig. As jy dit hoor, hierdie boodskap van die profeet af, moes Jerusalem eintlik tot bekering gekom het. Dis 'n baie mooi vers. So ek wil vir jou sê, as jy hierdie woorde lees, en jy hoor dit, Sefanja 3:17, dan behoort jy nie te voel, dat my verlede, my mislukkings, my opvoeding, of wat ook al ek oorgekom het in die lewe, dat ek nie iets werd is nie. Jy is iets werd. Want kyk wat sê God vir jou as 'n gelowige in hierdie vers. Wat hy eintlik hierin sê, hy sê jy is spesiaal. Jy is great. Ek is mal oor jou. Ek is gek oor jou. Ek dink die wêreld van jou. Dis wat hierdie teks vir my wil sê. Dis hoe die Here oor my voel. Ten spyte van my geskiedenis, of my mislukkings, of my eie gevoelens. So, hoor dit. Laat dit nou kop toe gaan. En laat dit jou gevoel oorheers. Kom ons vat hierdie teks stukkie vir stukkie. Ek is die Here jou God by jou. By jou. Hoeveel van ons voel dat God nie dalk ver is nie? Hy is ver. Ons sê mos hy is in die hemel. En dis miskien hierdie konsep wat ons het van God is in die hemel. Wat ons daai afstand gee tussen ons en God. Hy is nie in die hemel nie. Waar is die hemel? Miskien is ons idee van die hemel verkeerd. God is hier by ons. God is rondom ons. God is in my deur sy gees. God is by my elke sekonde van die dag. En ek moet onderskei tussen voel en weet. Want as ek wil voel, is dieselfde met liefde. Wil ek voel of ek lief is? Ja, daar was 'n tyd toe ons verlief was. Tyd van ons verliefdheid het oorgespoel. Maar nou weet ons is lief. Ons is regtig lief. Ons weet dit. Voel jy dat daar 'n muur tussen jou en God is? Dat daar afstand is as gevolg van goed? Sukkel jy om te bid, soos baie mense sê, dominee ek bid, maar dit voel of al my gebeure hier teen die plafon vaslaan. Voel of dit nie help nie. Want ons dink, God is nie by ons nie. So kon Juda ook gevoel het. En daarom kom hy, en hy praat met hulle. Sê, as julle nie tot bekering kom nie, sal hierdie God wat vir julle omgee, hierdie God wat julle lief het, hierdie God wat julle gekies het, hierdie God wat met julle 'n pad stap, gaan hy met julle klaarmaak. Gaan hy julle verwoes, kom tot bekering. So daar kon hulle nou gesê, nou is dit klaar met ons. God is nou ver, kwaad, moeg vir ons. Nou wat beteken hierdie woorde wat die profeet hier sê? Vanuit die Hebreëus uit, en ek het gaan kyk na die Hebreëse woorde, beteken God is midde ons. Soos wanneer ons in 'n groep staan hy in die middel. Hy is tussen ons. Nog 'n vertaling wat ek gesien het, asof God sy tent gebring het en het opgeslaan het hier tussen ons, en hy vertoef hier tussen ons, hy bly hier by ons. Hy het stelling ingeneem, en hy is op gereedheidsgrondslag vir ons. Dis die diepte daarvan, dat God is by jou. Hy vertoef in jou deur sy gees, en hy is saam met jou elke sekonde van die dag. Want jy is spesiaal. So ons kan dit nie vergeet nie. En ons vergeet dit maklik. Ag, die Here het vergeet van my, die Here het my weer weggestoot, die Here is so besig met ander mense, hy het nie tyd vir my nie. Ag, kyk hoe gaan dit met my in my lewe, kyk my omstandighede, ek sukkel so, ek dink nie die Here het my regtig lief nie.
Sê dit mos nou maklik. Jy het my nie regtig lief nie. Asof dit wat met ons gebeur altyd gemeet word aan God se liefde. Baie van die goed wat met ons gebeur het eintlik niks. En dit is nou 'n gevaarlike ding wat ek sê. Het eintlik niks met God te doen nie. Sê, ja maar dominee, sê ons gereformeerde ouens nie, maar elke haar wat van jou kop afval is God van bewus nie. Daar's niks wat met jou kan gebeur as dit nie God se wil is nie. Ek stem nie heeltemal saam daarmee nie. Baie goed gebeur daar, baie keer gebeur daar dinge met my en jou, as gevolg van my eie stupidheid. Of baie keer kan ons nie die bose en die Satan se werk in hierdie wêreld onderskat nie. Maar hy is tussen my. So mag jy dit nooit vergeet nie. En ek wil vir jou 'n paar tekste gee, wat dit weer vir eens vir jou bevestig vanoggend. Daar kom hulle. Here Jesus sê vir sy disippels in hy laaste gesprekke, voor hy gearresteer word. Ek is by julle. My voorspraak, die trooste, ek stuur hom, en hy is by julle, en sal in julle wees. Die Heilige Gees. Johannes 10:28. Niemand sal jou uit my hand uitruk nie. Dat die Here sê, niemand sal jou uit God se hand uitruk nie. Romeine 8:38, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei. Niks kan ons van God skei nie. As jy nou die voorafverse gaan lees, as jy sien, praat hy van al die goeters wat kan gebeur. Hosea 1:9, die Here jou God is oral waar jy gaan. Mooi nie, né? Maak nie saak waarheen ek gaan nie, waar ek is nie, hy is daar saam met my. Matteus 28:20, voor Here Jesus opvaar na die hemel toe sê hy, en ek is by julle tot die einde toe. Is nooit alleen nie. Hoor hierdie mooi vers in Hebreërs 13 vers 5. Ek sal jou nooit alleen los nie. Nooit alleen los nie. En ek sal jou nie in die steek laat nie. Dis wat God vir ons sê oor sy teenwoordigheid. Vind troos daarin. Dan sê die profeet verder vir Jerusalem, hy die krygsman wat red. Krygsman, uit die Hebreëusheid kan beteken 'n vegter, 'n oorwinnaar, 'n held. Dis wie God vir ons is. Wat vir ons die stryd aandurf. Wat ons held is, na wie toe ons kan opkyk. Ons oog is op hom gefestig, hy is die oorwinnaar. En hy red. Die Hebreëse woord vir red, Yeshua, waarop Here Jesus se naam gebou is. Red, die Here red. En het ons dit nie inderdaad in ons verlosser nie? Hy het ons gered. Hy is ons krygsman. Hy het die bose vir ons aangedurf. Hy het die dood vir ons gaan oorwin. Hy is ons held. Hy het ons kom skoon was met sy bloed. Ons behoort aan hom. Ons is syne. Niks en niemand kan ons ooit van hom verwyder nie. Dis ons Here Jesus, die groot oorwinnaar, die Here wat red, Jesus. Die derde gedagte is, hy is stil tevrede in sy liefde. Nou dis 'n verskriklike moeilike vers om te vertaal, sê die vertalers wat met die Hebreëus werk. En hulle het gekyk na verskillende moontlike opsies hoe om dit te vertaal. En in ons Afrikaans het ons probeer om 'n vertaling te kry en dit is hy stil tevrede. Maar dit gaan meer oor die betekenis van hierdie woorde as die manier hoe om dit te vertaal. En dit is verskriklik vertroostend. Die Here is stil tevrede in sy liefde. Asof God sê, "Haai, ek is so lief vir jou. Ek is so gelukkig in myself om jou lief te hê, jou te koester, jou vas te druk. Hierdie enorme gevoel vir jou te hê. Dis hoe ek oor jou voel, is onbeskryflik hoe ek oor jou voel. Dit skep in my hierdie stille tevredenheid. Dis hoe ek oor jou voel.
Daarom dat die psalmdigter in Psalm 103 kan sê, so hoog soos wat die hemel en die aarde van mekaar verwyder is, so groot is God se liefde vir ons. Onbeskryflik groot, dat dit God in sy binneste gelukkig maak, om my lief te hê. Ek dink een van die mooiste maniere om dit regtig te kan beskryf, is wanneer jy as 'n ouer, nadat daai babietjie gebore is, dan staan ons dalk daar langs die kot. En ons almal het dit gedoen, hè? Staan ons langs die kot, en jy kyk vir daai baba, en jy, dis so wonderlik, dis so mooi, so wonderwerk hierdie. Daai bewondering, daai stille liefde en omgee wat jy koester vir daai baba, of baie keer, kyk jy vir jou vrou, of jy kyk vir jou man, jy sonder om 'n woord te sê, voel jy iets hier in jou hart verrys. Wow, ek is daarom geseënd. Ek het jou so lief. Die laaste gedagte is, waar ek 2 verse saamgooi. Hy is vol vreugde oor jou, en hy jubel en juig oor jou. As ek dit in Hebreëus uit gaan vertaal, dis God is uitbundig bly oor jou. Hy's regtig bly oor jou. Hy het hierdie vreugde oor jou, amper hy wil dit uitskree, so bly is hy oor jou. Dit is 'n vreugde wat hy nie kan hou om stil te sit nie. Hy wil eintlik begin dans daaroor. So bly is hy. Ons het dit mos nou al self beleef ook, dat ek baie keer so bly is, dat ek voel ek wil hop, en ek wil skiep, en ek wil jump, en ek is so opgewonde, en dit is hoe God oor jou is, hy is opgewonde oor jou, dat hy eintlik oor jou dans. Is nie 'n fantastiese beeld nie? Dat God so oor my voel, dat hy oor my wil dans van vreugde. So belangrik is ek vir hom, so kosbaar is ek vir hom, so lief het hy my. Het is fantasties om te dink, dit is hoe God oor my voel. Hy is gek oor my. Hy is mal oor ons. Sy hart klop vir ons chocolates. Soos dit nou maar so mag sê. Dis hoe God oor my en jou voel. Het ek reg om te voel ek is nie iets werd nie? Ek is 'n mislukking. Nee. Kom ons kyk na onsself met die perspektief hoe God na ons kyk. As dit nie Jerusalem tot bekering kon bring nie, dan weet ek wragtig nie wat sou hulle kon tot bekering bring nie. As dit nie vir jou vanoggend iets sê nie, en iets aan jou doen nie, dan weet ek ook nou nie meer nie. Dit is hoe God oor jou voel. Hy is absoluut gek oor jou. So waar bring dit ons? Hoe reageer ons daarop? In die eerste plek is dit vir my 'n stuk vertroosting. Dis hoe die Here oor my voel. Ten spyte van wat? Daar gaan hy. Hy is 'n verbondsgod. Hy het my gekies. Hy gaan my nooit los nie. Die goeie werk wat hy in my begin het, sê Paulus in Efese, sal hy voortsit tot die einde toe. Dit moet my laat rus in God vind. Dit moet my gemaklik laat voel. Dit moet my vertroostend laat voel. Dit moet my laat voel, weet jy wat? Laat dinge maar gebeur. Maar God is gek oor my. I'll survive. En daarom dryf dit my om my dankbaarheid voor God te lewe, met verantwoordelikheid voor hom te lewe. Daarom lewe ek 'n lewe van bekering, waar ek wegbreek van wat sleg is en afbreekend is. Ek gaan lees asseblief weer Psalm 101. Dit is so mooi. Sê, my huis wil ek net die beste hê. My huis wil ek die Here dien. Ek haat wat verkeerd is. Ek wil niks met die sonde te doen hê nie. Ek wil 'n dankie lewe, want ek is so spesiaal vir hom.
Daarom het ek hom lief en doen ek wat hy van my vra. Dit moet mos iets aan ons doen, nie waar nie. God is gek oor jou. Amen. Ek wil 'n paar oomblikke van stil gebed gee waarin jy vir die Here kan dankie sê oor hoe hy vir jou voel. Dankie Here dat ons so spesiaal is vir U. Dankie vir hierdie mooi woord wat U vir ons gee, wat ons kan stimuleer en ons beter laat voel. En ons weer eens kan laat sug, sê Here, dankie. Ek bewonder U ook, dat U so goed is, sonder perk, sonder voorbou, sonder vereistes, sommer net, voel U so oor ons. Want U het ons gevorm, gemaak, tot in die fynste. Dankie daarvoor. Dankie vir ons gemeente, vir ons huisgesin hier. Dankie dat ons U vrylik hier kan aanbid, aan mekaar kan afsmeer, familie kan wees. Ja, Here, in baie keer in familie is daar maar bietjie spanning en is daar maar bietjie woorde en is daar soms 'n bietjie konflik, maar aan die einde van die dag kom ons weer by mekaar as U familie en ons kom soek U aangesig en U wil en ons wil in hierdie omgewing as kerk van die Here uitstaan. En gebruik ons waar ons gaan. Ons is mos spesiaal vir U. Ons is U hande, U voete. So hier is ons, bereidwillig om vir U te lewe en vir U te werk. Ons dink aan almal op ons gebedslysie en die wat ons dalk vergeet het, raak elkeen aan in hulle behoeftes en laat U hand van genesing en vertroosting oor elkeen wees. Aan U die lof en die eer en die aanbidding. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus met ons wees. Mag dit ons dryf. Mag dit ons motiveer. Mag dit ons lei om die Here te dien en mekaar te dien. Mag die liefde van die Gees van God in ons woon en werk. Ons is kosbaar. Spesiaal. Amen.